Goeienaand, baie welkom en baie dankie dat jy ingeskakel het. Hierdie is vanaand 'n baie spesiale program. En ons het vanaand 7:00 Bybelstudie, so jy's welkom om daarby in te skakel. Maar as jy vanoggend ingeskakel was by Domie Chris se sessie, sal jy weet Roelfie en Cloutie was heeltemal weg. En almal het gewonder, waar in die wêreld is Roelfie en Cloutie? Wel, die goeie nuus is ons het hulle gekry. Maar kom ek vertel vir julle wat het gebeur. Hoe het hierdie storie ontvou? Nou kom ek vertel vir julle waar hierdie hele storie begin. Vanoggend kyk ek na Domie Chris en ek kan sien Shane, ou Pluto en Sertjie, Domie Chris en Tannie Wendy is sommer verskriklik bekommerd oor waar in die wêreld is Roelfie en Cloutie, want hulle is net weg. En so gaan die dag aan en die dag raak weer besig, maar op 'n stadium te hoor ons Bila verskriklik blaf. Ons hoor haar verskriklik blaf en terwyl sy daar blaf, gaan ons uit en ons gaan kyk toe om net om te sien wat gaan aan. En ons sien Bila blaf en sy blaf en sy blaf, maar ons kan nie lekker agterkom waarvoor sy blaf nie. En ons sê vir Bila, Bila man, wys vir ons wat gaan nie aan. En ons sien daar sit sy in die hek en ons sê vir Bila, kom man, gee jy nou eers pad. En terwyl Bila pad gee, probeer ons kyk, maar die son is verskriklik skerp en ons kan nie lekker sien nie. En ons kom nader, en sê, oh, my wêreld, dis Roelfie en dit is Cloutie. En ons sê, man, Roelfie, Cloutie, die hele wêreld soek na julle. En hulle sê, maar hulle is verskriklik honger. Hulle wil net graag 'n bietjie inkom en hulle kom maar binnekant en jy kan sommer sien hulle maag is baie plat. Hulle het niks geëet nie. Hulle is baie honger. En ek sê vir hulle, kom ons eet iets. En hulle sê maar hulle wil Black Cat peanut butter en 'n bietjie strawberry konfyt eet. En ek sê dis reg, maar ons sal vir julle strawberry konfyt gee en daar maak ons vir hulle 'n bietjie broodjies. Ek vra vir hulle, "Maar hoe het julle by my uitgekom?" Nee, sê hulle, "Hulle het 'n bietjie verdwaal en dan toe hulle nou in 'n parkeerarea kom by 'n winkelsentrum, toe vra hulle daarso vir een van die mense, "Waar bly een van die predikante van Tygerberg Gesinskerk?" En hulle beland toe by my. En Domie Chris het toe mos nou toe Roelfie nou vir almal 101 aangebied het, toe onthou hulle maar ek is ook mos 'n predikant en hulle besluit hulle gaan sommer hier by my kom inloer en kan hoor of hulle nie net 'n bietjie kan rusie by my nie. Ek sê toe dis reg. Toe hulle klaar is, toe eet hulle 'n bietjie lemoene want hulle moeder om gesond ook wees en ons is toe net te bly dat ons hulle in die hande kry. Maar toe raak hulle weer weg. Ek soek hulle toe kry ek hulle in die sweetskas. En daar is hulle toe nou besig om ons lekkerste eet. Ek sê, Roelfie, man, julle kan ons nie so baie Cloutie, julle tande sal vrotrok. En hulle sê, nee, maar eintlik soek hulle van Tannie Wendy se brosbrood, want haar brosbrood is so lekker, haar iets se mos. Ek sê toe, nee, maar ek het nou nie van daai lekkeres, so ons sal 'n ander plan moet maak. Maar hulle vat toe daarom van ons lekkers en eet toe lekker daaraan. En toe sê ek, nee, maar nou moet julle eers vir Domie Chris gaan bel. Nou moet julle eers vir Domie Chris bel, want hy is siek van bekommernisse. En hulle bel toe vir Domie Chris en sê toe nie vir Domie Chris, ons is nog op pad, ons is so bietjie verdwaal. En toe gaan sit ons by Google en ons gaan sit by my goeie vriend Google en vra, hoorie, waar is die sirkelskool? En ons kry dit toe en ons kyk toe daarso, daar's 'n hele kaart waar ons kan kyk hoe om van hier af toe daar te kom en dit lyk my dis so 30 minute. Hulle sal seker maar op die bus moet klim en dan toe sê hulle maar hulle wil nog eers 'n bietjie kuier en ek sê dis reg, kuier nog so 'n bietjie. Hulle toe bietjie met Bila gaan speel en Shame, hulle het vir Bila ook moeg gespeel en toe gaan stel ek hulle voor aan die drie akedisse wat ons het. Ons het drie akedisse in die kamer. En die groter, die pa is Lizard en dan is die ma, sy is Liz en dan is die babietjie, dis Lizzie. En soos jy kan sien, hulle het gespeel, omtrent gespeel en gestoei toe hulle klaar is daartoe is hulle sommer heeltemal moeg en toe sê hulle gaan sommer 'n middagslaapie vat en daar slaap hulle toe nou baie lekker vanmiddag en so môre gaan hulle môreoggend vroeg as hulle sommer weer terug in die pad en maar hulle het gesê hulle gaan eers vanaand nog Bybelstudie doen, so jy moet nou onthou vanaand 7:00 is Bybelstudie. En ons is maar net te bly dat ons kon nou vir hulle teruggekry het en hulle is veilig en Domie Chris is daarom bly en die hele wêreld kan nou ophou soek want hulle is daarom veilig. Hierdie is eintlik vir my baie kosbaar. Ek geniet dit so elke oggend dan skakel ek in saam met Domie Chris en ek volg die beertjie storie en dit is vir my lekker om die twee ouetjies hier te hê vir Roelfie en vir Cloutie. Dit het my laat dink aan so 2 of 3 verse. Salomo sê in Spreuke 12 vers 15, bekommernis druk 'n mens neer. 'N Vriendelike woord tel hom op. Ek dink dis Petrus wat sê ons moet al ons bekommernisse op hom werp, want hy gee vir ons om. En hier is belangrik. Ek en jy moet seker maak ons trek nie al hierdie wêreldse bekommernisse op ons en dit druk ons af nie. Ons moet vrolike woorde kry. Ons moet goeders in ons lewe inbou wat ons optel. Salomo gaan verder. Nou skryf in Prediker 3 vanaf vers 12 tot 13.
Ek het tot die insig gekom dat daar vir die mens niks beter is as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet nie. Die Here wil hê ons moet die goeie van die lewe geniet. Die Here wil hê ons moet kan bly wees en vrolik wees en 'n bietjie kan lag en 'n bietjie opgewonde kan wees. Hy sê dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe van God. Ek wil nog een vers met jou deel in Prediker 11 vers 9, wat sê, doen wat jy goed vind en waarvan jy hou. En hier is belangrik, jy moet doen wat vir jou lekker is. Jy moet iets doen wat jou kan opbou. Jy moet iets doen wat jy goed kan voel oor en ook kan lag oor. Die Here het ons so gemaak en is reg en is goed as jy jouself besig hou met goeie dinge. Salomo gaan echter verder en hy sê, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles wat jy gedoen het nie. En hier is belangrik, dat is een balans. Die Here wil hê, ons moet ons oog altyd op hom hou. En ons moet nie so besig wees met hierdie wêreldse dinge, dat ons ingeslurp word nie. Vooral nie wat ons bekommernisse betref nie. Die Here wil hê, ons moet 'n bietjie vrolik wees, en 'n bietjie lag. Mag die Here, deur sy Heilige Gees, ook vir jou krag gee, om 'n bietjie die ligte kant van die lewe te sien, ook 'n bietjie te kan lag, en 'n bietjie vrolik te kan wees, en die bekommernisse, en die swaarmoedigheid so 'n bietjie van jou af te stoot. Ek wil vir jou bid. Here, baie dankie dat ons kan saam bid. Dankie Here, dat u die gawe van lag en geniet, en om bly te wees vir ons gegee. En Here, dankie dat ons weet, ons vind hierdie gawe in Christus. En as ons in Christus is, dan het ons alle rede om swaarmoedigheid van ons af te gooi. Kom help vir ons hiermee, Here, veral in hierdie tyd. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, Roofie en Kloukie, bly by ons vanaand. Hulle slaap vanaand hier so oor, so môre sal hulle nou weer op die pad wees en weer aangaan en dan sal hulle die sirkusskool gaan opsoek. Ek sou nie heeltemal seker van die pad wat hulle gaan volg nie, maar ek dink Domie Chris sal ons meer vertel daarvan. Maar voordat hulle nou môreoggend weg is, Roofie en Kloukie, hulle gaan vir ons vanaand gaan hulle deelneem in die Bybelstudie. So hulle gaan hier wees. Skakel gerus in 7:00 is Bybelstudie. As jy nog nie die Bybelstudie boekie afgelaai het nie, www.bybelstudie.co.za. Here, leer ons bid. Jy kan hom daar so kry. Sien vanaand. Die Here seën. Baie dankie. Hallo julle, ek maak nou gou-gou 'n vinnige videoetjie maak ek en die ou nou hierso saam met Chamlie, want gister was hy 'n tranendal en toe Johan dit hoor, toe sê hy nee man, stuur maar 'n video van Chamlie. So Chamlie is ons seeottertjie wat by ons bly, hy is vir ons familie mascot, hy reis oral saam met ons, gaan saam met ons pikniks toe, hy gaan oor see as ons oor see gaan, so hy is ons ou klein seentjie in die huis. Hy kyk elke dag saam met ons na Dominee Chris se teddy seepies, en hy was kinderlik ongelukkig toe hy nou nie gister ook in die video was nie, want elke middag is ons nou klaar, ons is nou net klaar met een van ons vertonings, kosklasse hierso, en dan dit wat ons gemaak het, deel ons uit aan ons vriende en familie en bure rondom ons, en dan sit Chamlie in die mense se tuin op een van ons eetkamerstoele, ons lei die klokkie, ons verdwyn, en hy oorhandig dan die bederfies aan hulle. So hy leer van mededeelsamheid en liefde. En omdat hy baie ongelukkig was, het ons gesê, Madam Fifi kan maar vir hom kom kuier vir 'n paar dae, en toe het hulle ons nou verras en cupcakes gebak, sodat ons het vanaand kan geniet saam met die koffie. So ons wil tog net vir julle voorstel aan Chamlie, jammer dat hy toe nou nie gister deel was van die video nie, want hy help vir my en die ou hierso by Colorful Life with Z. Mag julle lekker tyd verder hê en bewys julle liefde aan almal. Reg, dankie julle. Bye-bye. Hallo. Dankie dat jy hierdie boodskap gekyk het. Ek bid en hoop en vertrou dat vir jou tot groot seën was. Asseblief, onthou my boodskap te like. Druk hy duimknoppie, like hom, druk die share knoppie daaronder, deel hom gerus met jou vriende en jou familie. En vriende, asseblief, druk daai rooi subscribe knoppie. En maak seker die klokkie knoppie langs om ook druk om kennisgewings te ontvang. Ons is op alle sosiale media platforms, by Facebook, Twitter, Instagram en natuurlik YouTube. Ons webtuiste is www.gesinskerk.co.za en ons wil graag hê jy moet met ons kontak maak, so, Here seën en tot ziens. O ja, maak kontak by info@gesinskerk.co.za of skakel die kerkkantoor by 087-255-8000.
8227. Bye.